Goeiemôre. My naam is Mariana en welkom by ons WOW webinar. Wat 'n ongelooflike voorreg om elkeen van julle vanoggend te verwelkom. Ons Vader God is net amazing verby. Dankie dat elkeen van julle ingeskakel het om saam met ons te kuier. Ons is regtig so bederf. Wie is jy? Of kom ek vra die vraag anders? Wat aanbid jy? Dis 'n bietjie moeiliker, reg? Ons is so bevoorreg om vanoggend saam met Estie Geldenhuys te mag kuier. En Estie gaan met ons deel wat sy geleer het rondom die beeldjies en die afgode in ons lewens. En Estie sê dit so mooi. Wat jy aanbid, bepaal jou identiteit, jou sekuriteit en jou waarde as mens. Kom ons bid saam. Vader God, wat 'n ongelooflike voorreg om vanoggend net weer 'n webinar te mag hê. Dankie dat ons kan saam kuier as u kinders. Vader God, ek wil vra dat u asseblief met elke persoon wat vanoggend ingedaai het of ewen die persone wat hierna sal luister na die tyd sal wees. Vader God, dat u hulle naby sal wees, dat u met hulle harte sal werk, dat u hulle werklik sal seën in alles wat hulle aanpak. Heilige Gees, ek vra dat U sal kom en die atmosfeer sal vul. Daar waar mense in hulle kantore of in hulle huise of in hulle karre of waar ook al hulle is vanoggend. Vul die atmosfeer. Maak ons rustig, dat ons sommer net lekker sal kan hoor wat U, Jesus, vir elke een van ons wil sê. U sê in die woord dat as ons U soek met ons hele hart en met ons hele siel en met alles wat ons is, dat U naby sal wees. Jesus, ons harte is oop en ons oë is gedraai op U. Praat met elke een van ons vanoggend. Maak ons rustig en maak ons stil om te hoor wat U vir ons wil sê. Hierdie is alles vir U. Ons wil U naam loof en U prys. U is goed en U is groot en U is almagtig. En ek weet dat U die mooiste en die mees amazingste planne het vir elke persoon wat vanoggend ook ingeskakel het. Dankie vir die ongelooflike voorreg. Ons het U lief met ons hele hart en alles wat ons het. In U naam, Jesus, bid ons dit. Amen. Sit sommer net terug. Vergeet vir 'n paar minute net van alles wat aan die gang is, van al die rondgehardloopry. Ek hoop jy het 'n koppie koffie in die hand en geniet sommer net vanoggend en kuier sommer net lekker saam met ons. Estie, ons is so opgewonde om vanoggend saam met jou te kuier en ook saam met die baie belangrike vraag te werk. Wie is jy? Dit is regtig vir my 'n ongelooflike groot voorreg om Estie Geldenhuys aan julle voor te stel. Nie dat ek regtig dink dat sy enige voorstelling nodig het nie. Ek is seker meeste van julle ken haar en volg haar ongelooflike skryfwerk en ook haar aanbiedings as spreker. Estie is 'n gebore Vrystater. Sy het op Stellenbosch geswat en sy en haar man Koert het 4 kinders en hulle is ook die trotse oupa en ouma van 5 kleinkinders. Estie was vir 23 jaar omroeper by Radio Kansel gewees. Sy is 'n spreker by vrouekampe en ook ander geleenthede. Sy het al 8 boeke geskryf en sedert 2011 bied sy ook die program Pad Langs op Kruiskyk aan. Estie het een begeerte en dit is regtig vir my so mooi hoe sy dit omskryf, dat ons Vader haar sal begelei om gereed te wees om as deel van sy bruid van Christus die inbring van sy laaste oes te help beïnvloed. Estie, ons word baie bedaar vanoggend om hierdie uur saam met jou te mag kuier. Mag ons Vader God se naam verheerlik word deur die woord wat hy ook deur jou sal spreek. Baie dankie dat jy saam met ons kuier en ons sien regtig uit om na jou te luister. Baie dankie Mariana. Dit is wonderlik om sommer so hier in my huis te kan sit en jy weet baie keer vra mense vir my, ek is so lank by radio gewees, mis ek dit nie? En ek kan eerlikwaar sê, toe ons Vader vir my gesê het ek moet gaan, was dit sy tyd. En daarom kan ek sê ek mis nie radio nie. Maar wie op 'n dag soos vandag, as ek hier kan kom sit en net die woord kan deel, dan mis ek radio. Maar dis wat ek op radio gedoen het. So baie dankie vir die wonderlike voorreg. En ek wil ook sê baie welkom aan almal wat ingeskakel is, op watter manier ook al, waar jy ook al bly. Ek glo dat ons Vader vandag met my en met elkeen wat saam met my kuier vandag 'n afspraak het. Weet jy, ons Vader weet alles. Jy moet onthou, hy het mos gesê in Psalm 139 dat elke dag van ons lewe was aan hom bekend gewees voordat een van hulle daar was. So ons Vader het geweet van vandag en hy het met ons 'n afspraak vandag.
En mijn gebed is dat mijn woorden soos pijlen, soms in jou hart sal intrek, en dat het daar sal doen wat Vader dit wil, dat het sal doen. En als ik nou oor hierdie geweldige belangrijke onderwerp gesels, wil ik net eerst met jou deel wat ons Vader gesê het vir Jeremia. Nou kijk, wat ik nou vir jou lees, het hy vir Jeremia gesê. En dit is nou Jeremia's woord. Maar die hart daarvan, die beginsel daarvan, geldt vir elk een van ons. So kom ons hoor wat het hy vir Jeremia gesê. Ek is in Jeremia 1 vers 5. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Is dit nie amazing nie? Besef jy dat hy oor jou gedink het, voordat jy in jou moederskoot gevorm is, en dat hy selfs bepaal het in watter moederskoot jy moes beland? Dit glo ek ook met my hele wese. En voordat jy uit die lichaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. Weet jy, wat is die kern van wat ek daarmee vir jou wil sê? Niemand, geen mens, is toevallig gebore nie. Tannie Ria, as het my geleer, daar is net een toevallig, en dis toevallig. Die Heere God, die almachtige Skepper, het oor elk een van ons gedink, voordat ons in die moederskoot gevorm is. Dit is wat ons volle waarheid is. Maar meer daar oor net nou. Ek wil vir jou sê, ek het op een stadium een regtige, lekker bijdrage gemaakt by een bediening. Jong, ek was baie betrokken, en toe skielik op een dag, toe kom daar een moment, wat ek besef het, waarmee is ek bezig? En ek het besef, dat ek 'n afgod gemaakt het van die vrou saam met wie ek gewerk het. En weet jy, dit was vir my so 'n skok. Ek het so voor ons Vader bely. Maar ek is dankbaar eindelijk dat het met my gebeur het, want daar het hierdie wonderlike les, lering, verstaan van, openbaring, het in my gees kom val daarna. En nou wil ek vir jou sê, weet jy, as iemand my voor daai tyd so gevra het, wie is jy, sou ek maar gehou het hier by een naam en een adres, en ek is Afrikaner en al sy klas nog goed is, maar van toe af, vanuit ek daai ding geleer het, het my identiteit heeltemal op een ander plek kom lê. So kom ons praat om van een kant af deur. Want weet jy wat, die ding wat ek ontdek het, nadat ek besef het, dat ek van haar afgod gemaakt het, het die Heere God vir my gesê, dit wat jy aanbid, bepaal jou identiteit, jou sekuriteit, en jou waarde as mens. En weet jy, soos wat ek dit daai tyd deurgewerk het, en begin deurpraat het met mense ook, het ek besef, weet jy, jou afgod kan jou man wees, of jou vrou, jou afgod kan jou kind wees, jou afgod kan jou werk wees, jou afgod kan jou voorkoms wees. Daar is soveel dinge wat ons afgod kan word. En wanneer word iets 'n afgod? Wanneer ons meer waarde aan daardie instandhouding van daardie iets heg as aan ons verhouding met die Here. En weet jy, ek het byvoorbeeld in daai tyd het ek met verskillende mense gesels en een persoon het my gesê, haar man was 'n briljante argitek en 'n ontzaglike goeie smaak gehad en sy het nooit gaan klere koop sonder hom nie. Want, jy weet, selfs die winkelassistente het nader gestaan as hy in die winkel instap, want hy kon die mooiste goed by mekaar sit, wat ander mense nooit aan gedink het nie. En hy het baie graag onthaal. Hy het altyd die spyskaart uitgewerk. Hy het die laaste touches op die tafel gedoen. Jy weet, hy was briljant in baie opsigte. En toe word hy ernstig siek en sy hele persoonlikheid verander. En daarna het hierdie dame gesê, het sy regtig nie geweet wie sy is nie. En sy het besef tot watter mate haar man haar voorkoms gedraai het, haar gesels gedraai het, haar omgang met ander mense gedraai het, en alweer haar man was die wekel wat haar mens wees in sy hand gehou het. Hoor jy, in die een van hulle twee het gewil of bepaal of dit het net gebeur. En hulle het nie eens besef dat hulle dit toelaat nie. En kan ek vir jou sê, ek is so bang en vergeet om dit te sê,
as jy weet dat ander mense van jou af God maak, is jy in diep moeilikheid as jy dit toelaat. Onthou vir Dagon? Dagon was die god van die Filistyne. En ek het later jare agtergekom, Dagon was so waar as vragties 'n vis. Nou hierdie vis Dagon het hulle in 'n soort van 'n tempel gehad. En onthou jy, toe hulle daar in 1 Samuel die ark loop wegdraad, en hulle dra die ark daar by Dagon in, het hy eers net vooroor geval, en toe klom opgetel, en toe hy weer 'n keer val, toe verloor hy sy kop en sy hande. As ek en jy toelaat, dat iemand van ons 'n afgod maak, sal ons kop en hande verloor, hoor. Maar kom ons gaan gou verder, want 'n ander vriendin van my, sy man was hierdie oulike boer, en het net so buitekant in die dorp gebly, oulike plaas, pragtige groot huis, wonderlike tuin, vreeslik baie onthaal, hy was op al wat 'n komitee was, o aarde, en skielik speel hulle bankrot, en hulle verloor alles. En sy sê vir my, weet jy wat, ek het besef, dat my identiteit gelê het in wie ons twee was, in ons omgewing. En toe dit weg is, was my sekuriteit weg, en ek kon niemand in die oë kyk nie. Ek het nie waarde gehad as mens nie. 'N derde een, het besluit om saam met haar man in 'n ander land toe te trek. Noordelike halfrond. En hulle trek hier so end van November. Kom daar aan in Desember, dik sneeu, rowwe temperature. En skielik weet sy nie wie sy is nie. Agterna sê sy vir my, ek het nie geweet is ek hierdie persoon van hierdie dorp, van hierdie kerk, van hierdie sosiale groep. Wie is ek? En sy het so 'n gebrek aan sekuriteit gehad, dat sy uiteindelik na ons gesprek gesê het, wie jy nou weet ek. Ek moet nou weet wat my identiteit is. Want my identiteit sal my weer kan laat staan. En veral jou identiteit in Christus sal jou kan laat staan. So hoor jy wat sê ek vir jou. As ons identiteit krummel as gevolg van 'n valse god wat ons gehad het, dan is ons sekuriteit by die deur uit en ons waarde as mens, o aarde, weet jy, daai tyd toe ek by daai groep was, nee, ek is skaam om dit te sê, maar ek sê dit, want ek hoop dit help iemand anders. Wie dit het betekens by die huis gekom het, dan het niemand daar aan die kant van my gesê, well done, dan leek een chunk op my bed. Huh? Een ma van 4 groot kinders, wat chunk op die bed net omdat iemand gesê het, jy is oulik nie. Dit is wat die afgod aan jou doen, hoor. En ek wil dit vir jou sê, hoe herken jy so afgode? Gaan kyk 'n bietjie, wat is dit wat jou laat waardeloos voel? Wat is dit wat karring aan jou sekuriteit? Dit is die dinge wat so 'n regtig vinger wys na jou afgod toe. Gaan word stil by ons Vader, hy sal vir jou sê. Maar kom ons praat dan oor wat behoort ons identiteit te wees. Weet jy, ek wil dit in 2 dele deel. Die eerste deel wil ek vir jou sê, is die hele kwestie van onthou ons is 'n liggaam en 'n siel en 'n gees. En ons liggaam en ons siel, die twee staan saam. En dit is baie grootliks deel van wat ek gelees het net nou van Jeremia. En dit is deel van wat daar staan in Psalm 139. Die Heere God het oor jou gedink voor jy gebore is. En ek en jy moet weet dat dit ons waarheid is. Ek moet nie aan mekaar na ander mense kyk en ek wil ook so wees, ek wil ook so maak. Nee, wees wie jy is. Dis jou identiteit. Net soos dat ons vingerafdrukke totaal uniek is, is wie ons in ons binnenkant aan mekaar gesit is, hoe ons gewire is, is ook totaal uniek. En wie jy, na mate, 'n mens die pad begin stap van intimiteit met ons Vader, en jy ontdek hoe hy jou geniet, vir wie jy is, en dat jy bereid is en tevrede is en excited is om te wees precies soos hy jou gemaak het, dan begin ons die lewe geniet. Wie jy, vir hoe lank moes ons Vader vir my Sefanja 3 vers 17 gee? En daar staan, hy is 'n magtige kryger wat dans van vreugde oor my, oor jou, oor elkeen van ons. Eers kon ek dit nie glo nie. Maar weet jy, daar was 'n lang tyd in my lewe gewees, oral waar ek gaan bedien het, het iemand na my toe gekom en daai vers my gegee. En uiteindelik het ek gesê, okay, ek is bereid om te glo dat dit vir my ook waar is. En dit is so amazing
hoe ons Vader voor ons kan laat weet, dat Hij ons so uitgedink het, en dat Hij opgewonden is oor sy eie handewerk, en dat ons sal tevrede wees, dat een groot deel van wie ons is, is die enetjie, wat ons Vader ons bedoel het om te wees. Weet jy dat selfs die vorm van een mense nek, hoor mooi, die vorm van jou nek, of hy dik is, of hy lang is, of hy maar is, hoe hy ook al is, dit bepaal die vorm van jou stemkas waarin jou stembande lê. En jou stemkas bepaal die klank van jou stem. Dat hy selfs, as hy bedoel het dat Estie mense moet toespreek, met mense moet, ek hoop ek spreek hulle toe nie, maar met mense moet praat oor die woord, nee. Dan was sy bedoeling dat ek een stem moet hê, waarna mense kan luister. En soveel detail maak hy ons. En dit is sy bedoeling, dat ons tevrede sal wees met wie ons is, en dat ons blydskap sal hê oor wie ons is. En weet jy, die tweede deel van ons identiteit, is daai ding wat gebeur het in die tuin van Eden. En ek wil nou vir jou sê, onthou nou, daar het hierdie twee mense, was in die tuin van Eden, ek sê altyd, ek dink hulle het een weet-weet verhouding gehad met die Almagtige. Ek dink nie hulle het ooit een, never mind, dink, man, hulle het nooit een kerkdienst bygewoon of een bidtier of een bybelskool of iets van die aard nie. Hulle het absoluut geweet wat hy geweet het en hy het geweet wat hulle geweet het. En toe gebeur die ding met die slang. En die vrug wat hulle geëet het, was die vrug van kennis van goed en kwaad. En die oomblik toe hulle dit in het, het hulle kennis gehad van die feit dat hulle naak is. En die naaktheid moet die mens terugvat na Openbaring 3 vers 18, wat ons genooi word om vir ons te kom linne koop, wat ons naaktheid kan bedek. En die naaktheid is ongeregtigheid. Hulle ongeregtigheid as gevolg van ongehoorsaamheid. Wie, as jy niks anders onthou wat ek sê nie, onthou asseblief hierdie een. Om ongehoorsaam te wees aan die almagtige God en Vader, trek jou dadelik in ongeregtigheid in. En as ons eers daar is, is die pad net af. Hy wentel net af. En ons wil nie daar wees nie. En kan ek sommer gou hier nog iets ingooi? Dis die ding wat ek in Israel geleer het. Weet jy, wie was die eerste wat ooit een offer gebring het, na die skepping tot stand gekom het? Onthou jy, man en manin, hulle het toen nog nie hulle name Adam en Eva gehad nie, man en manin, het hulle self met blare bedek. Ag, en is dit nou so mooi, hoe die mense wat hulle teken, een vye blaar gebruik, want ek dink het maak meer toe, nee. Ok, maar die blare. En toe, het die almagtige God gekom, en hy het vir hulle diervelle gegee. So wie dink jy, het die eerste offer gebring? Die Heere God self. Hy het 'n dier geslag, want bloed bring versoening. En die bloed moes versoening bring tussen hom en wat toe nou geword het Adam en Eva. Maar, die punt waarby ek wil kom, en ek wil dit graag lees, ek het hom hier op my papier geskrywe, Genesis 3 vers 15 sê, en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou. En, hoor mooi, tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal my haaks ken byt. Want hou jy die begin van die fliek The Passion of the Christ, die slang en die haaks ken wat hom so getrap het. Dis waar oor het gaan. En as ons nou weet hoe ons Vader ons gewire het en hoe hy my bedoel het om te wees, en as ek nou gaan kyk het na al die speciale genadegawes of redemptive gifts van Romeine 12 en ek verstaan waar ek inpas in sy beplanning van die koninkryk en ek het op daai manier my identiteit in hom gesien, verstaan, is hierdie ene, hierdie tweede ene, my grootste vyand. Want die saad van die slang sal nooit ophou om die saad wat God vir ons bedoel het om te hê op te voeter
en te probeer uitkry uit die koers wat ons Vader vir ons het nie. So, maar, terug by The Passion of the Christ. Jesus Christus het 'n mens geword. En sommer so terloops, weet jy hoekom moes hy 'n mens word? Want God kan nie sterf nie. Bloed moes vloei. En dit moes perfekte bloed wees. So hier is Jesus, wat bereid is om 'n mens te word, sodat hy as 100% God en 100% mens kan sterf. En sy kruisdood, sy bloed wat gevloei het, het die Satan oorwin. So as ek en jy in 'n lewe van oorwinning wil leef, dan het ons nodig om hierdie ding te verstaan en hierdie ding ons eie te maak. Want weet jy, hierdie vyand gaan ons nie los nie. Hy gaan alles ingooi om elke hoek en draai. Weet jy dat as ons selfs net val daarvoor om te begin skinner, dan kom hy sommer so in. As ons negatief raak oor wat ook al, as ons kwaad word, weet jy hoeveel keer in my lewe moes ek al terugtrap op my tree en besef maar ek het kwaad geword en dis waar ek gestruikel het. Al hierdie goedjies wat klink asof ek maar net, ag man, dis mos nou maar menslik om kwaad te word. Nee, veg daarteen. Ons kan dit toelaat nie. Maar weet wat is die wonderlikste geheim? En dit wil ek ook nou vir jou uit die woord uit lees. En ek gaan dit nou lees uit die Modern King James Version. Want Paulus het dit beskryf in Kolossense 1. Ek lees vir jou vers 26 en 27. Dit sê, the mystery which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed to his saints. Nou wat is hierdie mystery? For to them God would make known what are the riches of the glory of this mystery among the nations, which is Christ in you, the hope of glory. Christ in you, Christ in me, my hope of glory. Besef ons, die dag toe die saad van die woord, 1 Petrus 1:23, die woord saad wat in ons gees kom val het, het die grootste wonderwerk ooit in ons lewe plaasgevind. Want toe daai saad gedrop het, is my gees gewederbaar. En toe my gees gewederbaar is, het hierdie woord vir my waar geword. Het Christus in my kom woon. En weet jy wat? Dan gaan Paulus net 'n entjie verder, steeds in Kolossense, en hy kom in Kolossense 3 vers 3, en hy sê, with Christ, you are hidden in God. With Christ, nie alleen nie, with Christ, all of us are hidden in God. En weet jy, dit is so wonderbaarlik om net hierdie ding te snap en te weet dat dit is uiteindelik my ware identiteit. Dit is wie ek is. Ek is wie ek is in Christus. Weet jy, en ek het hier ten slotte het ek vir jou nog 'n klomp teksverse, maar ek wil net eers vinnig na iets anders verwys. Ek wil 2 voorbeelde gebruik uit die Bybel uit van mense wat nooit daarin geslaag het om in God te glo nie. Die een was Rachel. Onthou jy Jakob se liefie, Rachel? Sy het sowaar haar pa se huisgode gesteel. Onthou jy? En hier kom Laban en hy jaag agter Jakob aan en hy stop die hele lorry en almal is stil en hy sê al die goeders word uitgepraat en uiteindelik sê Laban nou maar goed, nou maar jy nou maar gaan, mag jy net eers my huisgode terug asseblief. Jakob sê ek het nie jou huisgode nie. En Jakob sê hierdie woorde, hy sê die een by wie jy die huisgode vind, kan jy doodmaak. As Jakob geweet het dit was Rachel, het hy nooit daai woorde gepraat nie. En wat gebeur met Rachel? Sy gaan in haar tent en sy steek daai huisgode
onder die saal sak, of dis die saal van die kameel weg, en sy gaan drapeer haarself oor die kameel saal. En toe hulle instap, toe sê sy, ach, moet toch niet te na aan my kom nie, want ek is nie tyd van die vrouwe. Maar sy het gelieg. Sy sê vir hulle, sy menstreer. Maar sy het gestuk gemenstreer nie. Hey, wat sê vader bedag vir my? Sy het haar afgode met valse bloed beskerm en nie geweet dat die bloed van Christus een dag sal vloei en die ganse mensdom vry maak nie. Is dit nie verskriklik nie? En kyk wat het van Rageltjie geword. Sy het gesukkel om swanger te raak, sy was altyd in geveg met haar suster, en uiteindelik is sy ergens langs die pad dood met die geboorte van haar tweede kind. Maar Lea, die nie geliefde, is saam met Jakob en al die ander vaders van die volk in een graf begrawe. Dit is waar haar afgode haar gebring het. Ons moet klaarmaak met afgode. Die ander een wat ek vinnig wil verwys, en dit is een baie gevaarlike een. Dit was koning Saul. Nou weet jy wat? Koning Saul het nooit geleer om God te aanbid nie. Want hy het een ander afgod gehad. Het jou opgeleid, as een mens lees vooral in 1 Samuel, daar waar Samuel en Saul so met mekaar praat, dan sal Saul altyd aan mekaar vir Samuel sê, die Heere u God. Hy het nooit gepraat van die Heere my God nie. Saul was een Benjaminiet. En hierdie een is baie belangrik, luister mooi. Saul was een Benjaminiet. En in een van die laatste 2 of 3 hoofstukke van die boek Rigters, lees jy hierdie terrible verhaal, van die klomp Benjaminiete, wat een vrou gevat het en so met haar gemors het, haar verkracht het, dat sy die volgende oggend dood op die drempel geleed van die huis waar haar man geslaap het. En toe het haar man haar lichaam in 12 dele gesny en het gesteel na al die stamme toe en gesê dit is wat Benjamin. En daar was een geweldige oorlog wat ontstaan het en die Benjaminiete stam is bijna uitgewis. Maar Saul leef jare later, maar hy leef steeds met die chip op sy skouers. En toe hy die koning van Israel word, weet jy wat, daar is een kostbare vers in 1 Samuel, wat hy sy donkies gaan soek en uiteindelik loop hy mos in Samuel vast en Samuel salf hom as koning. En dan sê hy vir hom, die Heere God se gees sal oor jou kom, en dan staan daar in die ou vertaling, net toe hy sy skouer draai, het die gees van die Heere oor hom gekom. En weet, dit is so amazing, dat hier gaan hy aan, he, en hy, laat die ander self sê, het sou hy nou ook een van die profete seuns geword, want hy profeteer toe saam met die profete seuns. En nogtans, later, toe hy met aangewys word as koning, toe kruip hy onder die sakke weg. En vader God moes vir Samuel wys waar hy is, maar niemand kon hom kry nie. En ook nog later, elke keer as daar een groot ding was, het Saul dit verkeerd hanteer. En weet jy, dan kom daar, en die mens moet dit ook net vinnig lees, dan kom daar, kyk hoe maak ek by hom op, die Heere wil het met dit lees. Jy sien, Saul het die laaste ding wat hy grootliks met droog gemaak het, het hy gesê, o, nou het ek alles gedoen soos die Heere wou, maar hy moes eintlik die koning van die Amalekiete met die bangvloek straf. En nou sê Samuel vir hom, het die Heere beha in brandoffers, want hy het gesê, man, ek het die beest en skaap saamgebring, want ek wil offers bring vir die Heere. Het die Heere beha in brandoffers en slagoffers, soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Heere. Kyk, om gehoorsaam te wees, is beter as slagoffers. Om te luister, beter as die vet van ramme. Want, wederstrewigheid is een sonde van waarsêerheid. Wederstrewigheid is die sonde van waarsêery en eie sinnigheid is afgodery en beeldediens. Ek het lank gepyns oor Saul en op die eind besef, Saul se groot probleem was, hierdie chip op sy skouer het gemaak dat hy niks van hom as een van die Benjaminiete gedink het nie. Toe moet hy homself oppomp, en so het hy 'n eie geregtige mens geword. Kyk 'n bietjie, is dit nie dikwels so,
dat mense wat regtig vreeslik eie geregtig, wat is so 'n mens? Dis iemand wat weet hy is reg en al die ander is verkeerd. En almal moet net maak soos wat hy sê. Want soos wat hy sê, so sal dit gebeur. Dis 'n eie geregtige mens. En dit is soos wat Saul was. En wie wat is 'n eie geregtige mens ook? Hy soek altyd die guns van mense. Hy word 'n people pleaser. En as jy 'n people pleaser word, is die eerste ding wat jy verloor, jou integriteit. Dit was wie Saul geword het, omdat hy vanweë sy wond homself moes oppomp tot sy eie God. Saul, koning Saul, was sy eie God. En dit is hoekom hy geval het. En weet jy, dit is so seer, om dan te kan sien wat het alles aan die man gedoen het. En om dan nou hierso, kom ons lees net weer ek jy daar een specifieke ding, wederstrewigheid is 'n sonde van waarsêry. In die Amplified sê hy sommer witchcraft. Weet jy, daar is baie vorme van witchcraft. Ek onthou, ek het op 'n stadium, my vriendin wat in Uganda is, in die radio atelier gehad, en ek het vir haar gevra om met my oor witchcraft te praat, en ek het nogals die môre gedink, o, lekker, vandag gaan ons, jy weet, ek het so hierdie groot Afrika potte gesien, en iemand wat daar aan gebraai word, en ek vraag vir in die atelier, what is witchcraft? Do you have a definition for witchcraft? En sy het vir my gesê, witchcraft is rebellion against God. Witchcraft is rebellion against God. En as ek en jy ons eie ding doen, dan is hy mos nie ons God nie. Dan staan ons in witchcraft. En eiesinnigheid is afgodery en beeldediens. Want die eiesinnige mens word sy eie afgod. En dan is jy nie meer in aanbidding voor die almagtige God nie. En weet jy, om dan na die afleidingse kant toe te staan, kom ek sê vir jou. As ons regtig die Almagtige wil aanbid, moet ons verstaan wie hy is. Ek het die ergens vir myself neergeskryf, nou kan ek dit nie kry nie, dit maak nie saak, die Here sal weer vir my dit mooi gee. As ons hom regtig wil aanbid, moet ons verstaan wie hy is, wie hy is. Ons vraag vandag is, wie is jy? Ek sê vir jou, as jy nie weet wie hy is nie, kan jy hom nie regtig aanbid nie. Ons moet hom leer ken. En eers as ons hom ken, kan ons hom vertrou. En as ons hom vertrou, kan ons werklik by hom inslot, in totale intimiteit. En dan kom daar verhouding uit, verhouding, waarin hy in my kan neerlee. Daar is 'n kosbare tekstvers in 1 Korinte 8 vers 3, wat sê, die wat God lief het, word deur hom beken. En daardie beken, is soos om in gemeenskap te hê. En weet jy, as ons werklik intimiteit met hom kan hê, kan hy homself in ons kom neerlee. En alleen dan word ons identiteit in hom werklik vasgelê. En dit is wat ons nodig het. Nou kom ons kyk 'n bietjie. Daar's nog 'n gedagte wat ek nie mag laat gaan nie. Ek het 'n boek geskryf oor die name van God. En daai boek het begin daarby dat ek besef het, ek ken nie vir God nie. Want jy sien, ek het my gesê op 'n dag, ek het hom gevra, wat beteken dit om die liefde te hê? Ek wil u lief hê en ek sien die mense in die kerk steek hulle hande in die lug op en sê Jesus, ek het u lief. Maar ek weet nie wat dit beteken nie. En weet jy, as iets nie vir my hande en voete gekry het nie, dan kan ek nie mee doen nie. Ek kan nie agterna papegaai nie. En toe sê Vader vir my drie goed, het my gesê, elke keer as jy my vertrou, het jy my lief. Elke keer as jy met my intimiteit soek, het jy my lief. En elke keer as jy my gehoorsaam, het jy my lief. Daai drie dinge. En dit het van begin, by die begin gesê, maar wat in u moet ek vertrou? En hy het vir my gesê, my karakter. Hy het gesê, daar is net een ding wat ons in enige mens kan vertrou. En dit is karakter.
En toen heb ik hem gevraagd, oké, dank je. Maar wat bij ons karakter? Hoe ontdek ik dit? En hij heeft gezegd, mijn karakter is verskuil in mijn Hebreeuwse namen. En zo het ik die namen begin bestudeer, en ik denk, ik was makkelijk zeker om 11 jaar daarmee bezig. Voordat het uiteindelijk een boek geworden het. Maar het is voor mij wonderlijk om net te gaan teruggaan en wie van het ek sy name ontdek het en die betekenis daarvan, is het vir my baie moeilik om te praat van Here en van God. Want dis niks zeggend. Ek wil sê Yahweh Elohim. Ek wil sê Yahweh Shavaot, wat die krijger is. En so wil ek sy name noem. En as ek sy naam noem, as ek tot hom bid en ek noem sy name, dan weet ek precies waarvan ek praat. Want dan is ek sommer in die karakter van hom in. En wie wat? Hoe meer ons hom in sy karakter aanbid, hoe meer word sy identiteit in ons neergelê. Maar kom ek gee vir jou een paar tekstverse om vir jou te sê, en hoor hierson, niet ek net een paar, daar is hordes. Ons moet hierdie goed leer ken. Ons moet hierdie skrifte bid. So word ons sterk in ons identiteit in Christus. En uiteindelijk kan die Satan nie meer met ons woer speel nie. Die enigste manier om hom op sy plek te hou, is om woord te bid. Want my woorde betekent niks, maar hierdie woord is Godse woord. Ek glo dat hierdie boek is die gemanifesteerde Jesus. En as ek hierdie boekse woorde bid, dan is ek bezig om dit so in my voetsole te sit en waar ek stap, daar stap ek woord. En as ek begin praat, praat ek woord. En so word ons identiteit in hom, ons hele wese vol. So kom ons kyk 'n bietjie hierson. Enkele voorbeelde. Ek is 'n kind van God. Jy gaan dit kry in Johannes 1 vers 12. En weet jy wat, as ek regtig 'n kind van God is, dan moet ek mos weet. Hy gaan nie vir my 'n slang gee as ek honger is nie. Hy gaan my voed, hy gaan my versorg, maar weet jy wat, hy gaan ook nie vir my dinge gee wat hy weet, ek nie nou moet heen. Hy gaan nie vir my dinge gee, wat eindelijk my gaan skadelik wees nie. Ek het so oulike boekie op my rak, van sulke aanhalings, wat grand mense, wat baie gebid het al in hulle lewe gesê het, en die een het gesê, ek wonder waar sou ek gewees het, as God op al my gebede ja gesê het. Hy kan nie op alles ja sê nie, want ons vra nie altyd in lyn, maar jy moet weet, hy wil jou versorg in alles wat jy is en wat jy weet. Die tweede een wat ek hier neergeskryf het is, ek is deel van die ware wynstok en ek kan nou verlewe in Christus. Wow! So waar ek gaan, sien jy gou jouself beweeg, van die kant na daai kant, sien jouself in 'n winkel, in 'n sentrum, in 'n vriendekring, is ons regtig altyd 'n kanaal van lewe in Christus. Jy gaan hom kry in Johannes 15, 15. En dan net die volgende vers, Johannes 15, 16, sê vir ons, Christus het my gekies en aangestel om vrugte te dra. En om vrug te dra. Dra ek vrug? Kry jy soms daai woord van mense af terug, dat hulle vir jou sê, ek sien die liefde van Christus in jou raak, of wat ook al. En dan weer ek hier nie dat mens op mense moet staat, maak nie, maar dit moet jou in jou gees ego. In Christus is ek verslaaf aan geregtigheid in God. Romeine 6 vers 18. Is dit nie een vreemde gedachte nie? Dat ek verslaaf kan wees aan geregtigheid. Met ander woorde, ek wil doen wat hy wil hê ek moet doen. Ek wil nie my eie ding doen nie. Omdat ek 'n kind van God is, is hy my geestelike vader. Dit gaan jy nie weer kry in Romeine 8 vers 14. Romeine 8 vers 17, 'n ongelooflike, wonderlike vers. Omdat ek kind van God is, is ek mede-erfgenaam van Christus en ek deel in sy erfenis. Een volgende een, 1 Korinte 3, 16. Ek is 'n tempel van God en sy gees leef in my. Wat maak ek met die tempel? Wat maak ek met die tempel? Weet, daar is 'n ding op my hart en ek is nou op dun ijs, maar ek moet het sê. Weet jy dat die woord sê, ons mag nie met naalde, prentjies in ons velle inprik, met ander tatoeëer nie. Kyk hoe lyk die mens op.
wat maak ons van ons lichaam? Weet jy, ek gaan dit daar laat, en ek wil net vir jou afsluit en sê, as ek al hierdie goed my eie gemaakt het, het ek die hemelse sekuriteit binnen in my wese. En ek sal nie weer oor een ding onzeker voel nie. Want as onzekerheid so kom, dan klap ek net terug. En ek tap net hier, waar ek weet waar Vader God my geest bedien. En my sekuriteit is sommer weg. En die laaste gedachte, die ene van die waarde as mens. Toe ek vir Vader gevra, waarin lê my waarde? Toe is in George gebleid, was ek een eiendomsagent. En Vader het my gesê, dis nie soos om die huis een bykie hier te verf en daar een mooi portplaat te sit en dit en dat te doen om een bykie op te patch om die waarde een bykie te verbeter. Dit werk nie so nie. Hy het my visioen gewys van een boutique met die mooiste kleren. En al die kleren het so een lang tag aangehaad. En in plaas van een prijs het daar woorde opgestaan. Betaal met die bloed van Jesus. Kan ek vir die mooiste ding sê wat ek vandag vir jou kan sê? Jou waarde lê in die kruisdood van Jesus. Jou waarde word bepaal deur sy bloed wat vir jou gestort is. En niks wat jy doen, kan enige iets tot daai waarde toevoeg of daarvan wegvat nie. Dit staan vas. Jy is so waardevol soos die bloed van Christus wat aan die kruis vir jou gestort is. En daarmee heb ek gezegd, mag ek jou seën daarmee, dat jy werkelijk by Vader sal gaan stil word, dat hy vir jou kan sê, het jy dalk 'n afgod, maak werk daarvan, belei dit, moet nooit met God strei, belei dit net, en kry dit uit jou pad uit, en maak seker, dat daar net een is wat jy aanbid, en dit is die Heere God. Baie, baie dankie, dat ek so saam met jou kon kuier so vroeg in die morgen, mag Vader jou seën. Dankie, Marja. Is die verskriklik baie dankie. Wat 'n ongelooflike profound message. Ek dink, weer eens het al net soveel liggies, soveel van ons aangegaan. Ek dink, partykeer is ons so gejaag en ons weet eintlik baie van hierdie dinge, maar om het net te hoor en om te hoor op wat God se hart vir elkeen van ons is en net wie ons kan wees in hom. Dit is soveel waarhede en baie dankie net vir jou ongelooflike wysheid en vir die deel ook van jou kennis. Ons het een paar vraagies gekry, een is eindelijk meer een comment wat ek vir jou gaan lees en dan kan ons hoor wat jy daarvan sê, maar net voordat ek na hom toe aangaan. Ons het een vraag gekry wat sê, wat moet jy doen as jy achterkom dat iemand begin jou aanhang in plaas van God? Vir alles jy weet, hulle soek eindelijk Jesus in jou. Weet jy, ek is bevoorreg gewees om geleerd te word deur 'n baie kosbare man, pastoor Jannie Roo, wat in Welkom gebly het. En hy het altyd vir my gesê, as mense vir jou byvoorbeeld kom raad vra, en jy weet hulle wil eintlik, hulle soek Jesus' antwoorde, om met die mense te praat oor Jesus. Vat dadelijk die gesprek terug na Jesus toe. En sê, wat sê Jesus oor hierdie saak? En ook uiteindelik selfs die mense, want jy weet, baie keer kom mense na jou toe, en dan kom vra hulle jou aan mekaar raad, en jy kom achter, hulle praat self nie eens met God nie. Vra vir hom reguit. Toe jy met Jesus gepraat het hieroor, wat het hy vir jou gesê, wat jy nie verstaan het nie? En as jy dit gekry het, en dat jy verstaan nog steeds nie, kom terug na my toe, dan kan ons dit bespreek. Maar het is verskriklik belangrik, het is so belangrike vraag wat jy vra, dat ons altyd mense sal terugvat, na Jesus Christus, na ons Vader, na Heilige Geest toe. En dit baie duidelik maak, dat jy nie die ultimate is nie. Dit is ook hoekom ek graag, as ek bedien, vertel van die flops wat ek maak, dat mense kan weet, ek het voete van klei hoor, ek doe nie als reg nie. So op daai manier kan een mens ook vir mense bewus maak daarvan, hoe afhankelijk jy van God is, en dat hulle nie van jou afhankelijk moet raak nie, maar van hom afhankelijk moet bly. Ek hoop het help. Daar is soveel waarhede, en het is dat hy altyd sê, mense lewe spreek boekdele, en dit is werklik so, om ook Jesus' liefde net eintlik deur ons eie lewens te kan uitstraal, vir allemaal om ons om te kan sien. Esie, die volgende is eintlik meer een type comment, maar ek dink het sal toch goed wees as jy ook net jou gedagtes al rondom ook deel. So Liesel het gesê, sy New Age vooral focus op om jouself te empower. Making the idol of I. Ek vind dat ek kom op 'n plek waar ek so seker is wie ek in Christus is, en dan gebeur iets en mens twyfel en val soms terug. Maar ek bid juist vanoggend en sê vir die Here, ek love wie U my gemaak het in Christus,
Dank je dat ik kan anders wees en dank je dat ik okay is daarmee. Ik heb zo lang nog dingen gemist van die wereld, wat amper gewend het, ik kon net vir mense wijs, ik is ook cool op de tijd. Wauw, wat een leen. Ik sê vir die Here, as ek kan kies ooit, wil ek ooit nooit ooit weer teruggaan na wie ek was voor Jesus nie. Ek love wie ek is in Christus, maar party daar jok die duivel en ons glo hom. Maar as ons opstaan, is ons sterker en ons weet dat ons weet elke keer meer weet wat ons weet. Love die Here, hy is verby awesome. Dit is nogal 'n groot milestone vir my om hierdie te sê en te besef, voel of 'n lig vir my aangegaan het. Ja, dit is een baie belangrike ding, Mariana, dat een mens nie sal toelaat dat selfs, jy weet, gawes en dinge wat God jou gegee het, te belangrik vir jouself word nie. Maar ek het ook al gesien, om die oomblik as ek begin dik nek skiet, dan gebeur daar iets en goed vou. En ons vader bring my baie vinnig terug aarde toe. So, maar ons moet baie bewust wees daarvan dat ons nie grand is omdat ons grand is nie, maar dit is hy. Wat in ons is, wat die ultimate is, verseker. Ongelooflik, dankie Estie. Dan is daar 'n vraagie, so, ons hoor nou hierdie goeders van ons identiteit in Christus, en ons verstaan dat ons ultimately ons identiteit in Christus sit. Maar wat kan ons môre oggend, of van môre af, of van vandag af eintlik al gaan doen, prakties, om dit te begin uitleef, om meer en meer te verstaan, wie Christus in ons is en hoe ons anders te lyk vir die wêreld as ons werklik is. So 'n praktiese een of twee goedjies wat jy al even in jou eie lewe doen wat jy vir ons kan help om vertel. Weet jy, ek wil sommer vir jou sê, ek wil eintlik twee goed sê, want die eerste ding wat by my opkom is verstaan jy wie God is? Hoe loop jy jou pad met hom? Is dit jou gewoonte om hom te aanbid met woorde, om selfs hardop vir hom te aanbid. En ek wil vir jou 'n wenk gee. Weet jy dat, vandat ek sy name begin bid het, het dit vir my, het hy vir my baie groter realiteit geword. En hoe groter hy vir my 'n realiteit is, hoe makliker is dit vir my, om werklik waar te verstaan wie ek in Christus is, en Christus in my is. So die vertrekpunt is om genuine te verstaan, wie God is. En ek wil vir jou sommer sê, vat vir Psalm 23, man. Begin Psalm 23 bid elke môre. Die Here is my herder. En sê dan vir hom, dankie dat u vir my 'n goeie herder is. Dankie dat waar ek ook al vandag gaan, ek weet dat u as my herder met my is, by my is. Dat u stok en u staf regtig vir my behoed. Dat u my bewaar. Dat u vir my versorg. Hoor jy, vat daai teks van Psalm 23. En weet jy, dis verskriklik waardevol om sulke goed hardop te bid. Daar is mos daai teksvers in Romeine wat sê, geloof kom deur die gehoor en die gehoor van die woord. So ek hou daarvan om hardop te bid, om hardop te lees, dat my eie ore kan hoor wat ek lees. So vat eenvoudig die skrif en begin om die skrif te bid. En ja, maak tyd om regtig stil te wees. Weet jy, stilte tyd kan nie in 3 minute afgehandel word nie. Probeer om minstens 'n half uur, en as jy kan, sommer 'n uur en 'n half, op sy te sit op 'n dag. Om tyd te spandeer met die boek, en tyd te spandeer in gebed, kryf jou 'n boek, 'n joernaalboek, en as daar dinge by jou opkom, skryf dit neer. Vra jou vraag, en as jy die antwoord kry op, gaan terug, en gaan skryf die antwoord op by. Is dit ook dan 'n laaste vraagie. As ons begin dink aan idols en om eintlik te besef of daar regtig idols in ons lewens is. Hoe belangrik is dit om ander vrouens en ander mense, amper half mentors in ons lewe te hê wat ons kan help daarmee, wat ons half, as ek nou sê, accountable kan hou. Of ons net deur hierdie stappie te vat of ons by hulle praktiese dinge te kan leer, so ons volgens sê maar by jou leer. En hoe belangrik is dit om sulke tipe mense te hê en ja, wat is jou gevoel daar rondom? Moet ons so iemand in ons lewens hê? Is dit goed vir ons of is dit regtig net tussen ons en die Vader? Weet jy Mariana, ek wil vir jou 2 skrifte aanhaal. Die een is wat Jesus gesê met niemand jou Vader noem nie, want jou Vader is in die hemel. Met ander woorde, die gevaar daarin om soos wat ons net nou gesê het, jy weet dan uiteindelik te veel te maak vir 'n mens. Aan die ander kant,
staan daar ook in die woord, dat die ouwe vrouwens van die jonge vrouwens leer. En die jonge vrouwens moet van die ouwe vrouwens kom leer. Nou kijk, ouderdom het nie vir my regtig wat hiermee te maken nie, want sommige van ons kan al bejaard wees, en dan nog steeds een kind wees, in sekere opzichte van ons wandel met die Here. Maar daar is ontzaglike waarde in, om saam te praat. En as jy dan een persoon het, na wie jy dit wil teruggaan, dis fine, leer, maar moet net nie, daardie persoon, toelaat dat daardie persoon die plek van God in jou leven in nie, oorneem nie. Dit is die enigste gevaar. Maar ek dink, ons kan nie alles op ons eie ontdek nie. Ons het nodig om met mekaar te praat. Daarom glo ek, is dit so goed om deel te wees van 'n kring ook. Maar weet wat, Mariana, ons gaan nêrens kom as ons nie eerlik is oor ons eie waarheid nie. As ek droog maak, en ek kan nie vir iemand sê hoe ek droog gemaak het nie, kom het nooit aan die lig nie, dit kom nooit op die tafel nie, en dit word nooit hanteer nie. So ons kan na ander mense toe gaan om te gaan leer, sonder om ooit regtig wat te sê, wat is my moeilikheid? En as ek my moeilikheid nie kan uitspel nie, kan dit ook nie. So ek moet mense vertrou. As ek na iemand toe gaan, om regtig my moeilikheid te gaan uitspel, moet dit iemand wees wat ek genuine vertrou, wat nie gaan rondloop daarmee of wat ook aan. Ek hoop het help. Baie, baie dankie Estie. Daar was net een comment wat Tani gelos het, en sy sê, dankie Estie, soos altyd praat jy vaderse waarheid. En ek wou dit maar net, ek dink ons allemaal stem 100% daarmee saam. Dan het sy ook net een vraag gevra, of is van jou boeken op Kindle beskikbaar? Nee, ongelukkig nie. Ek is so jammer. Nog nie. Ek werk daan. Ek wil net sê, een van die dae. Ja, nee, ons moet werk daan. Verskriklik baie dankie. Ek dink wat 'n ongelooflike voorreg. Dankie vir die waarhede wat jy gespreek het. Dankie dat ons by jou kon geleer het. Dit is werklik 'n ongelooflike boodskap en dankie ook vir die ongelooflike wyse waarop jy dit kon oorgedra het. Jock, baie dankie vir jou kamerawerk aan die agterkant. Michelle, soos altyd, jy is 'n staatmaker. Verskriklik dankie vir al jou hulp met die tegnologie en om seker te maak dat ons ook hierdie platform het wat ons net kan gesels oor God se hart vir ons as sy kinders. En dan vir die mees belangrikste mense, vir elke liewe een van julle wat vanoggend ingeskakel het en saamgekuier het, baie, baie dankie. Dit is regtig die gebed van my hart dat hierdie 'n uur van transformasie was, dat al werkelijk vir jou liggies kon aangegaan het, en dat jy werkelijk een stapje nader is, om te hoor wie jy is, en wat ons Vader God vir jou specifiek wil sê. Elkeen van julle is regtig amazing, en ek weet ons Vader God het 'n ongelooflike plan, met elke een van julle se lewens. Julle toekoms en julle hoop is groter as wat julle ooit sal kan droom, of sal kan verstaan. Dit is een ding wat ek werkelijk weet, en dit is rarig niks wat vir ons Vader God onmoontlik is nie. So net voordat ons gaan, gaan besoek ons webtuiste, dit is www.womenatwork.life. Daarso kan julle meer leer van ons online groepies, ons het weeklikse online groepies, wat in die oggende of in die aande ontmoet, en dit gaan alles oor Bybelse vrou wees. So as julle wil bietjie meer leer oor Godse DNA in ons as vrouens, meer oor Bybelse beginsels van vrou wees, join een van ons online groepies, dit is regtig lekker, ons kuier sommer online, dit is baie gemakkelijk, jy kan letterlik enige plek wees, al wat jy nodig het is internet, so gaan na www.womenatwork.live vir meer inligting daar oor ook, en dan moet julle ook uitkyk na ons volgende webinar, en vertel sommer vir al julle vriendinne ook daarvan, dit is so lekker om net saam te kan leer, meer van God se hart vir ons, en sommer net saam met julle te kan kuier. Dan wil ek vinnig ooit oorgeet terug na Estie toe, sy wil baie graag gaan met julle deel rondom haar opkomende Israel-toere en ook haar boeke, en dan gaan ek sommer ook vir Estie vra dat sy vir ons daarna sommer sal afsluit met 'n seëngebed net voordat ek vir julle allemaal baie sê. Marianne, baie, baie dankie, jy is so lief. Weet jy, ja, ek kom ons sê eerst die boeke, ek het beskikbaar op die oomblik en ek is jammer, dit is net by my beskikbaar, so contact my maar ook deur my website, jy kan ook vir my een WhatsApp stuur of een SMS en ek sal dadelijk reageer daarop. As jy die boek wil kry van die name van God, die titel daarvan is Laat u naam geheilig word. Laat u naam geheilig word. Weet jy, as ek het sê, dan wil ek sommer junk. Jy moet maar net weet, my blaas lê baie hier na my oë. Dit is maar wie ek is. Maar in elk geval, daardie boek, mense wat dit lees, sê vir my,
dat hulle anders bid en dat hulle verhouding, hulle intimiteit met ons Vader regtig waar verander. Daar is ook heel wat mense wat die boek gebruik om dit in een groep te bestudeer, want ek het nie besef dit toe ek geskryf het nie, maar ouens sê die boek vat lang om te lees. En nou is dit beter om dit in een groep te lees, dan kan die mens mekaar ook help om dit te verstaan. Die ander boek wat ek op die oomblik beskikbaar het op rakke is steeds Vrouwe van God, ach nee, Vrouwe van die Bijbel. Dit is een boek wat uitgegeven is door Lux Verbi. Dit is nog beschikbaar bij boekwinkels, soos ach, al die geestelike boekwinkels, maar ek het dit ook beschikbaar bij mij. En ik schrijf op die oomblik aan het tweede Vrouwe van die Bijbel, ook weer voor Lux Verbi. En dit is mij een wonderlijke tour. Hij behoort volgende jaar, ek dink het gesê, 5 april, sal die bekendstellingsdatum wees van die tweede Vrouwe van die Bijbel. En dan is daar ook een ander boekie waarin ek werk, wat oor intimiteit gaan. En ja, hou maar my website ook dop, as hy beskikbaar is, dan sal ek het verseker daarop ook sit en ook op my Facebookblad. En dan die toere, die toer wat vertrek nou, 8 tot 20 September, is bijna vol, daar is nog 6 plekke oop op daardie toer, so as jy nog wil saam gaan spring gerust, die al die inligting is ook op my website, gaan kyk gerust daar, en dan is daar ook in December een toer waarvoor tieners gevraagd, kan jy glo? Tieners het gesê, is die lus van maagheid of een plek nie, hulle wil asblief Israel toe gaan as hulle klaar is met matriek. Nou vat ek tieners, so as, en daar is nog plek op die toer ook. So as jy dan een tiener het, wat baie lief is vir die Here, en hy wil graag saam gaan, weet jy, dit gaan een lekker toer wees, dit is een budget toer, ons gaan nie in hotelle slaap nie, maar in hostelle, ons doen een paar extra dinge by wat vir die tieners gaan lekker wees. So dit is van die 2e tot die 14e December, en dan is ek in die finale afronding van die beplanning van die toer van april volgende jaar, 6 tot 19 april, en daardie toer sal ook die optie hee om te kan Petra toe gaan. Weer eens, hou my website dop. En daarmee, kom ons sluit dan af met die gebed, weet jy, en ek wil graag, ek wil jou seën, met Johannes 17 vers 17. Jesus bid oor sy disciples, en hy vra, heilig hulle in die waarheid, die woord, is die waarheid. Dank u Vader, dat ek elkeen wat hier luister en kyk, met hierdie tekstvers kan seën. Ek seën jou met Godse waarheid. Sy woord is die waarheid. Sy waarheid maak vry. Sy waarheid gee krag. Net sy waarheid kan jou waaragtig beskerm. Ek seën jou met die waarheid van die almagtige Yahweh Elohim. Mooi loop. Amen. Estie, ongelooflik baie dankie. Ek sien ons kry comments in van almal wat net sê, dit was 'n ongelooflike oggend. Dankie vir al die saam leer. Dankie dat daar liggies kon, ek dink, aangaan vir soveel mense waar hulle kon besef het van die idols in hulle eie lewens. En dan dankie dat jy net as 'n wessel oop is, dat ons Vader God jou so kragtig kan gebruik. Ons bid en ons seën ook jou bediening vorentoe en weer eens net ongelooflik dankie vir hierdie baie, baie lekker en baie spesiale oggend. Dankie aan elkeen van julle wat saamgesels het. Ons sien uit om julle by ons volgende webinar of by ons online groepies te sien. En dit is regtig die gebed van my hart dat elkeen van julle 'n wonderlike en 'n baie, baie geseënde dag en week verder sal hê. Dankie dat julle saamgekyker het. Bye!